Bybelse wenk nummer 2 wat Paulus vir ons gee is, kyk mooi na wat jy eet en drink. So ons gaan nou 'n bietjie meer in detail ingaan. Kyk mooi na wat jy eet en drink. In Prediker 11 vers 10 ons het hom nou 'n paar keer aangehaal, maar vir my wat jou liggaam kan kwaad doen en spesifiek sê Paulus in 1 Korintiërs 10 vers 31, of jy eet en of jy drink of wat jy ook al doen, doen alles tot eer van God. Nou ek weet, die konteks van die vers is eintlik iets anders. Ek gaan dit nou kort vir julle verduidelik en dan gaan ek in elk geval dit buite konteks aanhaal. Is dit oké met julle? Erik, is dit oké met jou? Jy kan volgende twee weke kan jy regmaak. In 1 Korintiërs 10 vers 22 lees ons dat Paulus eintlik vir die mense sê, ek moenie aanstoot vir mense gee deur wat ek eet nie. Hy sê iets soos as ek weet my broer gaan tot 'n struikel kom dat ek vleis eet, gaan ek in my lewe nooit weer vleis eet nie. Met ander woorde, daar's ook 'n gesindheid van ek moet die mense om my konsidereer. Maar dis tog interessant dat ons moet oplet om die Here te eer en te loof deur wat ek eet en wat ek drink. Ek moet versigtig wees, ek moet oplet daarmee. En hier is 'n belangrike ding. Nou, Paulus sê dan nou, of jy eet of jy drink, doen alles tot eer van die Here. Ek wil gou twee vrae vir julle vra. Dink julle ek kan die Here eer terwyl ek 'n pakkie chips eet van 30 gram? Julle is so bang julle antwoord verkeerd, nê? As ek nou 'n pakkie chips eet en ek is honger en ek maak my pakkie chips oop en ek eet my chippies, my 30 gram chippies, my Doritos. Doritos het nie advertensie betaal nie, hoor, net dat julle weet. Hulle mag, maar hulle hoef nie. Is dit verkeerd? Is dit sonde? So kan ek die Here eer deur dit. Nou, as jy weet jy het gesondheidsprobleme en ek weet nie wat tersie is wat alles daar buite aangaan en of iemand kan deur Doritos, as jy allergies daarvoor asseblief moet dit nie eet nie. Maar sê nou ek eet 'n 50 kg sak chips. Dink julle ek kan die Here eer terwyl ek dit doen? Ek dink nie so nie. Ek dink dan sit ons nou so verstaan jy dit, daar's 'n matigheid voor. Nou ek wil nou 'n kans vat want ons is nou Kaapenaars. Kyk, toe ek in Transvaal groot geword het, was wyn drink sonde gewees. Toe kom ek hier in die Kaap, ek doen huisbesoeke, kom op 4 huisbesoeke. Ek beloof julle, 4 in 'n ry bied my 'n glas wyn aan. Ek sê hoor, die huisbesoek is my gunsteling aktiwiteit. Ek weet nooit hoe ek by die huis kom nie, maar ek's baie gewillig om te gaan. Sê ek vir mense nie, hoorie, daar's daar maar algemeen, jy kan nie drink terwyl jy werk nie. Maar okay, so vir die van julle wat van Transvaal afkom sê, hy het gesê wyn. Okay, dis okay. Die van julle wat in die Kaap groot geword het, sê nou moet jy versigtig wees wat jy volgende sê. Maar is dit sonde om 'n glas wyn te drink? Nee, is nie 'n sonde om 'n glas wyn te drink nie, is dit 'n sonde om 'n vat wyn te drink? Ek dink so. Ekskuus. Matigheid. Nou okay. Ek het eintlik op hierdie prentjie afgekom en toe dink ek gaan wyn in my storie inbring. So hier is die punt wat ek probeer maak is. Paulus sê in 1 Korintiërs 6, hoorie, alles is my geoorloof. En dan sê ja, maar nie alles is nuttig nie. Met ander woorde wat hy eintlik sê is daarmee, hoorie, ek is vry in Christus. Sê ja, maar moet jy jou vryheid gebruik om aanstoot te gee? Moet jy jou vryheid gebruik om ander seer te maak? Moet jy? Dan gebruik jy mos jou vryheid waarvoor dit bedoel is, nie? En wat van as my vryheid wat ek gebruik my liggaam beskadig? Is dit reg voor die Here? Julle moet nou eintlik almal sê nee. Nee. En dis die belangrike ding. Ek wil die Here eer. Ek wil Jesus eer ook in my liggaam, met my liggaam, want hierdie liggaam is betaal voor deur die bloed van die lam. En as ek verstaan, dit was nie net vir my siel nie, dit was nie net vir my gees nie, maar dit was ook vir my liggaam, dan weet ek, okay, ek kan nie met hierdie liggaam omgaan soos wat ek wil nie. Dis in wat ek eet en wat ek drink en hoe ek eet en hoe ek drink, moet ek eer bring aan die Here. Kan julle almal sê daarop?